Middag kampfamilie, dis Jackie van Pretoria Karavane. Vandag wil ons vir julle ietsie nuuts en ietsie ouds wys. So kom ons begin met die ietsie bietjie ouds, maar ons het nog iets ouer en uniek om julle te wys en dan die nuwe wa gaan ek julle ook wys. So hier het ons 'n 2006 Swing, bitter baie mooi opgepas. Hy het 'n nuwe yskas in, 'n kragyskas, en is 'n lekker groot yskas. Vriesgedeelte is natuurlik bietjie kleiner, maar ek meen, daai is meer as genoeg spasie vir 'n vakansie weg, want ons altyd 'n stoor naby waar jy na toe kan gaan om vleisie te koop of dit wat jy nodig het. Soos julle opgelet, weet jy of julle opgelet het nie, kyk, die plastiek is nog op die yskas. Natuurlik, jou Swing maak of 'n 3/4 bed of 'n sitplek aan die agterkant. Dan het hy sy dubbelbed aan hierdie kant. Hy het 'n aircon in. So hierso waar julle gewoond is waar die mense miskien die mikrogolf sit, is die aircon hier gesit. Wat eintlik goed werk, want dan kan die koue lug bietjie versprei na die kinders toe as hulle daar slaap en dan julle aan hierdie kant. Kom met 'n 25 liter waterkan, want jy het 'n kraan aan die binnekant. Kliënt het so bietjie die kombuis verander. Hy het wel net sy koppies en borde plek, nie die stofie en wasbak meer nie. Want ons braai meeste van die tyd as ons kamp en ons ou kampers kook ook nie hier teen ons karavaan nie. Ons doen alles in ons stoepie voor. Maar ons kan so voor omloop. So die wa is 'n regtig wa wat jy mee kan begin as jy nie seker is wat jy kan begin meer nie, is 'n sweep met 1160 kilos. So jy kan hom sleep met jou kleiner voertuig as dit nou 'n wa is waar jy meer begin, en hy is 'n 2006 model vir 149 900. Ja, hy word gediens voor jy hom kry, geseël voor jy hom kry. Net daar Swen vir julle daar wys, daar's 'n Swing wat uitgaan. Hulle is besig om hom te diens. Ons maak 'n nuwe roof surround vir hom, want sy roof surround het hier en daar 'n merkie wat nou nie vir ons goed lyk nie. So ons sit maar sommer net 'n nuwe roof surround in vir die kliënt. Dan natuurlik het ons 'n nuwe Comfort Deluxe in voorraad. So soos ek al vir julle gesê het, hy spog met 'n lekker buite wasbak, diep wasbakke, en hulle het nou die krane ook verander. Gou hierdie stil maak, sy kliënt nou terugbel. Hy ryg daarin en dan is hy soos 'n gewone mixer wat jy kan draai, wat baie lekker werk is as jy nou jou braaiskottel gebruik en hy's vuil en jy wil hom nie hier sit nie, kan jy dit verder uitvat en hom daai kant was as dit beter werk. Dan het hy standaard Snappy Chef by. Want net baie belangrik om hierdie terug te sit in hierdie sakkie, omdat hierdie wasbakke stainless steel is, wil jy nou nie laat dit krap hier binne in nie. So meeste van die pyp en alles net in hierdie sakkie terugkry. Dan het jy jou Snappy Chef wat uitkom aan die kant. Koppies en borde, net jou borde, groot borde, klein borde en bakkies is melamine. Die res is glas. Lekker koffiebekers wat jy saam kry, mikrogolf, mes en vurke houer gaan hier in. Lekker werksoppervlak. Nou hierdie is net om die nuwe wa te beskerm, maar jy kan hierdie aftrek, so as jy hom by ons koop, dan kan jy hierdie net aftrek, dan sit jou blad. Dan aan die binnekant sitgedeelte wat ook in 'n bed kan verander, maar is meer 'n 3/4 bed as 'n dubbelbed. So as kinders klein is, kan hulle kop voet slaap maklik. Groot yskas wat hulle standaard mee uitkom. Jou eilandbed en met baie spasie om om te loop. En net 'n bietjie inskuif, dan kan julle sien, al is hier 'n duvet oor, gaan die persoon wat hierdie kant slaap maklik hier verby kan kom. En baie pakplek. Hangplek het hy. Ek weet van ons kliënte sê hulle kon bietjie meer hangplek ingesit het, maar hier kan jy baadjies inpas vir die winter. In die somer weet ek ons vrouens het partykeer 'n rokkie of 6 wat moet hang. So daar is genoeg plek, want aan die onderkant het jy dieselfde hoeveelheid hangplek, en dan het hy die toilet en die stort. Jy het 'n 220 volt geyser in, jou autofill waterstelsel. So nooit uit. water uithardloop nie. En dan terwyl swing julle daar die stort wys, onthou die waai het 'n battery ook in. So jou ligte waterpomp werk van die battery af. So as daar load shedding is of iets het met die oord se krag gebeur, gaan jy altyd ligte hê en jy kan die water hardloop. Dan wag jy net vir die krag om aan te kom, om jou geyser aan te sit en outomaties sal jou yskas aankom. Want as jy nie jou vrieskas oop en toe maak nie, gaan hy redelik vir 'n rukkie sy temperatuur hou. So jy hoef nie te worry dat in 4 ure jou vleis of alles gaan ontdooi nie. Miskien as daar ysbakkies in is, sal hulle bietjie begin ontdooi, maar jou vleis en ander goeder sal gevries bly. En hierdie een, skuus Jackie, hierdie een is direk splinternuut uit die fabriek uit. Vrydag het hy hier aangekom, so hy is splinternuut uit die boks uit op ons vloer. So jou Comfort Deluxe begin op 520 000 'n dak. Jy kan nog uitbrei met die tente. Jy kan my bel en ek kan dit verduidelik. Hoovers kan ons insit. So jy het opsies vir twee van die aircon. Jy kan hom hier opsit. So ons haal hierdie kasdeurtjies af en die aircon kom hier op. Persoonlik sal ek nie. Ek hou van die pakplek, maar dis ons vrouens. Maar ons sit die aircon hier bo die venster. So sit ons die unit hierso. En dan blaas hy lekker op die bed. En onthou, die aircon kan jy swivel, so jy kan laat die koue lug bietjie opgaan en jy kan hom stel dat hy nie 16 grade is nie, maar 21 grade in die aand, dan gaan jy nie so koud kry op die bed daar nie. Of selfs op 'n heater stel in die winter Ja, jy as kan ons op 'n heater winterkamp, as stel. ons nou gaan kamp. Definitief. Dis 'n moet. Maar onthou, as jy dit doen, jy gaan kondensasie opbou. So moet hom nie. Ek sal die vent wat jy hier binne het, sal ek net oopmaak in die winter so bietjie. Want as jy daai aircon op hitte sit, gaan jy kondensasie binne bou met die asem en alles en die aircon wat warm is met die koue lug aan die buitekant. So onthou dit altyd. Dis 'n baie goeie camping hack daai. Ja, ek kry baie oproepe van kliënte wat sê, nee, my karavaan lek. En dan stuur hulle vir my foto's en dis nie lek nie, dis kondensasie op die dak. So is baie belangrik so tot 'n papa proef. Ons in die winter gaan kamp, hitte sal ek twee van die lig inkom, anders in die middel van die naand dan voel jy daai druppels op jou kop van die kondensasie. En dit gebeur met enige karavaan. Pop-up, solid roofs, enige maak, jy gaan kondensasie kry. Maar kom ons wys julle iets wat ek dink nie al ons kampers al gesien het nie. Maar ek gaan oorgee dat Dylan gou verduidelik. Daar het ons se Sahara, maar hy gaan hom gou vir julle verduidelik. Hallo julle, ek is Dylan hier so met Toerek Karavane. Vandag moet ek julle 'n bietjie wys iets nuuts wat ons ingekry het. Dis 'n off-road, dubbelas off-road karavaan. Dit is die Sahara 2004 model. Hy gaan vir 350 900 en dit is 'n groot karavaan met lekker spasie en hy het die toilet in, hy het die shower in, alles wat jy soek in 'n off-road karavaan. Nou, hy het nou nie die buitekombuis nie, maar sy kombuis is in die binnekant. Vir die koue daar wat eintlik wel lekker is. Hy het hierso 'n baie groot area. Hy kan 4 mense slaap en hy kan ook baie lekker sit. Dis 'n baie lekker karavaan. Dit is baie baie nice. Hy het sy 3-way yskas hierso in. Met sy vrieskas gedeelte hier en dan sy yskas gedeelte aan die onderkant. So dis 3-way, dis gas, 12 volt en 220. 220. Sure. Ja, alles wat jy soek net hierso in hierdie karavaan. Hy het ook sy aircon wat hy hierso sit. En dan het hy ook sy mikrogolf. Hy het 'n TV in. Hy het 'n extractor fan hierso vir die gasstoofie wat hy ook hier het. Hy het lekker laaie hier, twee messe in jou vurke, al die pakspasie wat 'n mens eintlik soek. Dan het jy nog pakspasie hierso, 3 rakke wat hier afgaan. Hy het sy wasbak gedeelte hier. Hy het een vir die watergoedjies wat die skoon water uitgee. Hy het ook die gewone een vir jou skorrelgoed wat jy kan was. Hy het nog pakspasie hier bo ook, al jou groceries. En dan het hy nog pakspasie hierdie kant. So hy het vir jou 4 van hierdie rakkies wat jy nou hierso kan pak. Jy het nog hier bo nog ekstra pakspasie. Jy het jou plugs. Jou 3-pin plug hierso, het jou ligswitch hier. Jy het 'n lekker groter venster hier om 'n bietjie lig in te gee. As jy so deurstap hier, gaan jy by jou badkamer uitkom. Nou die badkamer is nogals baie nice, lekker groot shower, jy het 'n toilet, jy het jou wasbak, jy het 'n groot spieël hier binne. En as jy hierso kyk, is dit jou hangspasie. So jy het 'n lekker groot kas vir al jou klere wat jy wil hang. Jy het nog pakspasie hier onder in, nog rakkies daar, nog 'n rakkie daaronder. Maar vir so, jy het 'n ekstra TV ook, wat 'n baie nice dingetjie is hierso by die bed. 'n Lekker groot bed om te slaap, lekker spasie om verby die bed te loop ook. Jy het nog hangspasie hier. Ekskuus. Jy het nog rakkies hierso. Net so daar kan sien, het nog rakkies wat so afgaan. Jy het pakspasie onder die bed wat ook baie lekker is. Lekker groot bed hierso. Jy het jou kassie hier waar jy goedjies kan pak vir die aande en daai kant ook. Jy het 'n roof vent hierso vir as jy 'n bietjie lig wil hê daar. Jy het lekker twee groot vensters aan al twee kante. Karavaan is baie baie nice. Dit is 'n redelike swaar karavaan, maar dit is gemaak vir off-road. So die Namibia trips, Botswana trips, Mozambique trips, hy sal dit mooi kan hanteer. So kom gerus Pretoria Karavane toe, kom kyk bietjie wat ons het. Ons het vele meer ander karavane, maar hierdie enetjie is een om te sien, veral as jy die off-road trippies wil doen oor Suid-Afrika. As hy julle en ek wil net van my kant af vir julle net sê wat het ons aan die gang nou in die volgende paar weke hierso by Pretoria Woonwaans. Dis nie net dat ons al ons specials het, ons het 'n baie lekker nuwe winter special wat gaan nou volgende maand begin. Op die oomblik gee ons vir julle 'n petrol voucher om bietjie te help met daai petrolprys wat so opgegaan het, en slegs ons en jou eerste vakansie met 'n gratis midweek as jy enige waarby ons koop dat jy kan gaan geniet daar by Buffelspoort. Dan hierdie naweek is ons by Outdoor X. Ons stal uit by Stealth Caravans se stand in Centurion. Dan die week daarna is ons by die Mampoerfees. Dis op pad Ryten toe, Ryten se kant toe. En dan na dit het ons ons volgende oop dag hierso, ons Family Fun Days, weer met Groot FM, klomp pret en baie one day only deals waar jy gaan die grootste deel kry net vir daai een dag. So kyk, hou jou oogies oop vir dit. Dankie julle. Bye bye.